Jy staan soms so voor my, stil soos sonder woorde. Ek wonder wat jy weet en wat jy van my verwag. Jy is inspirasie met die stilte in jou. Jou hand wat altyd op my skouer rus. Dit voel of jy my nooit sal laat gaan nie. En ek moet by jou wees. Nie een helde nie, ook nie een goede nie. Ek is net een meisie wat hier voor jou staan. Ek is nie een helde nie, ook nie een goede nie. Ek is net een meisie hier by jou, wat vraag vir jou liefde. Wat vraag vir jou liefde, al kom daar soveel jare, steeds roer jy my hart. Elke keer as ek glimlag of na my kyk, jou liefde maak my sterker, ek is waar ek wil wees. My wereld is 'n warboel, wat het jy verstaan? Of jy my nooit sal laat gaan nie. En ek moet by jou bieg, my lief. Ek is nie een helde nie, ook nie een goede nie. Ek is net een meisie wat hier voor jou staan. Sanet Lambras is in Namibia, wat daar gebore en getoe is, groot geword op 'n plaas, met 'n boer getrou in Namibia, kinders daar, die bly in Windhoek, en ek geniet my gade uit in Windhoek. Dit is 'n fantastiese plek om hier te bly. En Sanet skryf al lank liedjies, al van kindsbeen af. En muziek was maar nog altyd in my bloed gewees, en dis is absolute passie, maar niks anders nie. Ek het al 20 jaar terug, het ek al begin muziek maak saam met ander kunstenaars in Windhoek. Ek ook baie backing scene gedoen vir kunstenaars wat Namibia toe gekom het. Daar het ek maar baie opgetree, en ek doen nou nog 'n klomp goed in Windhoek projekte, en trou is natuurlik 'n groot ding in ons land, waar ek baie sing, en skoolprojekte, ja, dit is vir my baie lekker ding om te doen. My nuwe serie se naam is Liefde, en dis 'n gedagte wat ontstaan het van die verskillende liedjies wat ek opgesit het op hierdie serie. Ek het 10 liedjies opgesit, waarvan 8 self geskryf is, 2 is cover liedjies van ander kunstenaars. In elke liedjie wat ek sing, kom liefde sterk oor, en dis hoekom ons die serie Liefde genoem het, om daai sterk boodskap van die liefde wat ons kan uitdra vir ander mense, absoluut te kan neerpen en te kan gee vir ander. Ek het 5 sekulêre liedjies en dan 5 geestelike liedjies op die serie. En 'n lied waar ek baie trots is Somer Kersfees, wat Ivan Siegelaar saam met my opgeneem het. En die ander geestelike liedjies lê ook my baie na in die hart, soos die liefde byvoorbeeld, is 'n lied wat gekom het uit oor ek met kinders gewerk het, en die liedjie
Celerica is soos, ek sien God se liefde in elke kind se oë en ek hoor sy liefde in hulle lag ook. En ek hoop ek kan 'n boodskap gee vir die mense dat liefde oral om ons is. Ons moet